En vrienden, dan is het my groot voorrecht om Chris van Sail van TLI SA aan die woord te stel. Chris het nou al geruime tyd oor dae, maande, jare en dekades vir ons by die ad hoc altyd ingelig hou oor die veiligheidssituasie in die land en die veiligheidsperspektief. Hy is besonder kundig wat dit betref. Chris, baie hartelijk welkom. Ons sien uit naar jou bijdra en ek gee dit dan oor aan jou, Chris. Baie welkom. Baie dankie, Jaco. Ek het nie aanbieding in die sin van een vertoning, skyfie vertoning nie, so Jan kan rustig wees. Ek werk maar hier van my notas af. En ek praat vanuit my huidige aanstelling om onder andere om te sien na landelike veiligheid hier by TLI. Ek wil drie kwesties bespreek. Die eerste een is een baie bondige achtergrond en dan die huidige situasie en dan afsluit met bepaalde aanbevelings. Sedert die vroegste jare van vestiging hier in Suider-Afrika het die trekkers en die settlers te doen gekry met bepaalde veiligheidsuitdagings. Benevens etlike oorloë, die meeste grootliks beperk tot bepaalde gebiede, was moord en diefstal van lewende hawe en produkte ook ter sprake. Eeuwe later duur hierdie tendens voort. Vanuit hierdie georganiseerde landbouoogpunt is my fokus grootliks gerig op die geweldsmisdade op plase en landbouhoewes, as ook die onaanvaarbare stand van sake met betrekking tot georganiseerde veediefstal. Ek lê die klem op georganiseerd, want deesdae is daar parallelle georganiseerde diefstal van landbouprodukte, en ek sluit sommer veermaakhout daarby in, wat amper oornag boer sy hele oes van sy eiendom verwyder. Verleer my die geleentheid om net 'n bietjie terug te gaan in die geskiedenis. Geweldsmisdade op plase het tydens die sogenaamde vryheidsstryd in die middel 80's nuwe afmetings aangeneem, toe landbouers amptelik verklaar was as legitieme teikens, aangesien baie van hulle betrokke was destyds by die kommando stelsel. Die landelike veiligheidssituasie het daarna so versleg dat dit in die laat 1990's, ek dink het was 1997, gelei het tot 'n spitsberaad tussen die destydse president Willem meneer Mandela en georganiseerde landbou. En as gevolg daarvan was landelike veiligheid tot 'n nasionale prioriteits aangeleentheid by die polisie en die weermag geregistreer. En soortgelyke strukture het tot stichting gekom op nasionale, provinsiale, districts en plaaslike vlakke waar die gesamentlike poging van die polisie en die weermag geïntegreer is om hierdie uitdaging die hoof te bied. Op daardie stadium was die kommandos een van die belangrikste hoekstene in terme van personeel en mannekrag om na landelike veiligheid en ook in terme van dorpe en stede om te sien. In 2003 is die kommandostelsel egter ontbind en vandaar het die SAPD alleen verantwoordelikheid vir hierdie funksie aanvaar. Vir 'n baie beperkte tyd kon die polisie se reserviste stelsel hierdie poging ondersteun en die kommando se leemte aanvul, maar geleidelik het die situasie versleg tot waar ons op die oomblik staan. Ongeag die nasionale prioriteitsstatus van landelike veiligheid, dui ons informele register van insidente aan dat daar steeds ten minste een geweldsmisdaad op 'n plaas of 'n landbehoewe per dag geskiet en gemiddeld een moord per week in die RSA plaasvind. Hierdie situasie het ongelukkig in die afgelope paar jaar geleidelik versleg en na stede en dorpe uitgebrei sodat polisieeringsforums, buurtwagte en plaaswagte in die lewe geroep was om na die veiligheid van mense en hulle besighede om te sien. Uiteraard het hierdie verwikkeling aanleiding gegee tot die uitbreiding van die privaat sekuriteitsindustrie, wat seker op hierdie stadium een van die grootste
benutters van mannenkracht in die veiligheidsomgeving in die land is. Vanuit de georganiseerde landbouwoogpunt het ons deurlopend in gesprek met die politie die concept van landbouwvriendelijke reservistenstelsel bevorder, maar tot mijn spijt moet ik melden dat daar niks in hierdie verband eindelijk gevorder het nie en het ons versoek op dove ore geval. As ons nou kyk na die huidige situasie, dan het die onlangse gebeure in KwaZulu-Natal, as ook dele van Gauteng, op niet ernstige gebreke, sowel as sekere realiteite bevestig. En ek denk in hierdie verband is die volgende noemenswaardig. Heel eerste, die kritische gebrek aan tydige en akkurate inligting. En ek praat ook van inligting, ook bekend as intelligentie. Die oor en weer vingerwijserheid tussen die politie en die Nationale Veiligheidsagentskap het een ewige debat tot gevolg gehad. En die oonskynlike gebrek aan een geïntegreerde stelsel wat tydige waarschuwing van goed beplande en onwettige optredes kon verseker skree ten hemele. Ten tweede, kommerwekkende aanduidings van faksievorming. Nie net binnen die geleedere van die SAPD nie, maar ook tussen die betrokke minister en sy nationale commissaris. Hierdie toedrag van sake het waarschijnlijk diep wortels binnen die geleedere van die SAPD self. En uiteraard skep dit een kritische klimaat vir kritieke wantrouwe en gevolglike gebrekkige functionering ten koste van die wetsgehoorsame publiek. Al hoe meer gerugte vanuit politiegeleedere dui op een politisch geïnspireerde kabal wat geen teenstand duld nie. Die hele story om Jeremy Weary in die Weskaap, denk ek, is een klassieke voorbeeld. Tot welke mate soortgelijke verwikkelinge dalk reeds binnen die geleedere van die nationale weermacht bestaan, is onduidelik, maar dit kan seker nie buiten rekening gelaat word nie. Op nationale en selfs provinciale en plaaslike vlak word die effens verborge politieke aspiraties van beide verskillende fakties en individue toenemend bevraagteken. In sekere kringe word die eenheid binnen die geleedere van die regerende alliantie ernstig in twyfel getrek. Uiteraard het hierdie toedrag van sake ernstige impak op wetgeving en die wyse waarop die staat sy verpligtinge nakom. In hierdie verband is die felle debat wat heers met betrekking tot die voorgestelde wysigings van die wet op die beheer van vuurwapens en dan in besonder die kwestie van selfverdediging, een skreeuwende voorbeeld. Groeiende armoede en gebrekkige opvoeding, wat een toenemende, hoopverlore en een werklose generatie skep, vooral te midde van die huidige inperkingsmaatreels en die werksverliese as gevolg daarvan, het tot gevolg dat misdaad, en ek verwys vooral na diefstal en roof, die enigste optie vir baie gebly. Hoeveel van die padstalletjies wat deesdae produkte en selfs vuurmaakhout verkwansel, sy voorraad was nie op onwettige wyse. En ek wil amper sê blatant gesteel of selfs in gesofistikeerde, georganiseerde verband bekom nie. En ek lê graag die klem op daai georganiseerd, want dit lyk vir my toenemend raak misdaad, 'n gesofistikeerde en georganiseerde aktiwiteit. Die duidelike fokus op rasisme, en ek praat nou van die onlangse fokus, vooral waar effectieve, en ek moet nou erken, dalk oordrewe en dodelike initiatieve, en dit is nou de aanleiding van die bewering, dat sekere Indiër gemeenskappe in die groter Durban reg in eie hande geneem het, van gemeenskapsveiligheidslede wat gewelddadige misdadigheid in sy spore steek. Hierdie toedrag van sake het juist onlangs selfs in die SAPD sy meer subjektieve verslagdoening ten opsigte van geweldsmisdade op plase sigbaar geraak. Skielik word die aanranding van plaaswerkers deur landbouers ook statisties vermeld, ondanks die feit dat sodanige insidente statisties vir alle praktiese doeleindes onbeduidend is. Die indienstelling van die nationale weermag mag op die oog af bydra om 'n hoër vlak van veiligheids teenwoordigheid in die geaffekteerde en selfs ook in die aangrensende gebiede te vestig. Tot welke mate die nationale weermaglede wel opgelei is om situasies soos wat onlangs voorgekom het, korrek en beslissend te hanteer, is echter onbeproef. Of die teenwoordigheid van ratels, en dan het ek toevallig opgemerk dat van daar die ratels
dra nog die eenheidskentekens van die destijds 6-1 gemechaniseerde bataljon, wat hoofsaaklik by oorgrensoperaties in die noorde van Namibië betrokke was, dra. En Rooikate, ek sien selfs panservoertuie is betrokke, bydra tot stabiliteit en die effectieve handhaving van wet en orde, ook in stedelike gebiede, sal ons moet sien. En dan, tydens die winterseisoen, soos tans, is brandstichting een wesentlike bedreiging, wat herhaaldelik benut word om skade te veroorsaak of as misleiding te dien wanneer een reeds beperkte personeelbron elders gecompromitteer is. Ek wil in hierdie verband ook net melding maak van onwettige grondbesettings wat toenemend begin voorkom. En as ons nou kyk na die pampoenkraal incident in Mpumalanga en wat dit tot gevolg het, dan is dit beslis kwestie wat ernstige aandag behoort te geniet. Ek wil graag afsluit met enkele aanbevelings. Dit is bykans ondenkbaar dat voldoende en besliste optrede het in diegene wat achter die huidige en onlangse vlaag van misdadigheid in KwaZulu-Natal en deel van Gauteng sit, soortgelyke optredes in die toekomst sal verhoed. Sou die tekens van ernstige, doch verborgen verskille in regeringsgeledere voortduur, mag die lesse wat geleer was moontlik bydra tot meer ernstige en beter beplande optredes in die afsienbare toekomst. Of dit sal kan realiseer is waarschijnlijk een open vraag in baie gemoedere. Gegewe die lesse wat tydens die onlangs se gebeure geleer was, verdien die volgende kwesties in my opinie ernstige oorweging. En hiermee wil ek afsluit. Ek beklemtoon weer eens inligtingsbewustheid. Een ingesteldheid om die abnormale en buitengewone verwikkeling van gebeure as ook die trant van gerugte en ander vroeë waarskuwings raak te sien en in verband met mekaar te bring, is belangrik. Na die tyd is het makkelijk om aanduidings te interpreteer vir wat het was, maar dan is die skade reeds gedoen. Een vroegste moontlike waarskuwing is krities. Tweedens, een goeie organisasie. Ek denk die inskakeling by 'n struktuur wat geaktiveer kan word in situasies van nood, om betyds, en ek onderstreep betyds, leiding en onderlinge ondersteuning te kan verskaf. In hierdie verband is die tydige identifikasie van een aanvaarde en bedrewe leierskomponent belangrik. Derdens, die toewysing van take. Een tydige identifikasie van take in ingeoefende gebeurlikheidsbeplanning vir voorsiene gebeurlikhede. Die inagneming van bejaardes, alleenlopers, kinders, siektes en behoewendes se welsyn en veiligheid onder sulke omstandighede is belangrik. Vierdens, die identifikasie van fisiese knelpunte, bottlenekke. En nou verwys ek na padaansluitings, die kwesbaarheid van selfoontorings, aangesien so baie van ons van selfoonkommunikasie afhanklik is. Veiligheidskameras wat op kritieke plekke aangebring is, druwe wat bottlenekke kan maak, vorm, enkelbaanbrug, alternatiewe roetes en ook ontsnaproetes is belangrik. Kommunikasie. Ek dink dit is krities vir effektiewe onderlinge kommunikasies vir die verspreiding van toepaslike informatie. Onderlinge skakeling, sowel as skakeling met owerheidsinstellings en ander geïdentifiseerde rolspelers. En nou verwys ek na die polisiediens, die brandweer, nooddienste en ook plaaslike sekuriteitsmaatskappye. Voorlaaste, die verharding van huis, haard en werksplek. Een effectieve sekuriteitsmaatreels, en nou verwys ek na veiligheidshekke, diewering, alarmstelsels, heinings, belichting, makkelike toegang tot vuurwapens, goeie kommunikasie, noodhulp, een veilige kamer of een vertrek en wisselende routine, dat daar nie een voorspelbaarheid aan verbonde is. En dan wil ek graag afsluit om daar die kritiese items, en nou verwys ek na paspoorte, identifikasie, tydsdokumente, hier die belangrike goed, maar ook reserves in termen van rantsoene, medisyne, water, brandstof en energiebronne, vooral kragopwekkers en batterye, denk ek is faktore wat in ag geneem kan word op die plaaslike vlak.
Jacob, baie dankie. Ek wil hiermee afsluit. Ek het nie 'n aanbieding gehad in terme van transparante nie, maar Jan het my dokument beskikbaar en as daar belangstellendes is, kan hulle seker by hom kry. Baie dankie vir die geleentheid om ook in hierdie gesprek deel te neem. Chris, baie dankie. Ek het jou gesigsuitdrukkings en jou gesig baie meer waardeer as wat ek het transparant sou waardeer het. Chris, ek het groot waardering vir hierdie inset. Soos die politieke en die staatkundige en die ekonomiese kundige persone, het jy ook weer eens vir ons gewys dat ons by Andre Dievenage se kantelpunt is en dat daar streep in die sand getrek moet word. Maar weer eens, Chris, baie dankie dat jy ook, soos die ander sprekers, met positiewe ingestelde gedagtes na vore gekom het. Ek hou baie van jou inligting bewustheid wat jy ook al op 'n vorige geleentheid op die ad hoc aan die ad hoc se deur geklop het en ek is seker ons sal wat dit betref ook 'n goeie veld tog kan loods.